Op Dinsdag 30 September lees ek vir ons uit Spreuke 3 vers 19 tot 20. Die Here het die fondament van die aarde met wysheid gelê en die hemel gebou met insig. Deur sy kennis is die groot waters van mekaar geskei en drup die wolke van vog. In gister se gedeelte het ons gepraat oor God se grootheid in die midde van chaos en vrees en hoe ons respons van vrees ons eintlik maar net in meer chaos laat beland of meer chaos skep of meer vrees skep. Vandag se teks wil ons aanmoedig om uit die perspektief van God se wysheid na hierdie wêreld van chaos te kan kyk en om die geleenthede daarin te kan realiseer. In die skepingsverhaal in Genesis herhaal die woorde dikwels telkens. En dit was goed. As God iets geskep het, dan het hy gesê, en dit was goed. En dan daarop volg die mense aksies, wat die goeie misbruik vir sy of haar eie gewin. Die storie van Adam en Eva is ons eie storie. 'n Storie wat reg deur die Bybel herhaal. En dis die storie van die mensdom, ook van ons. Maar God los dit nie daar nie. Hy herskep. In die res van Genesis, in die res van die Bybel ook dan, doen hy dit deur die familiestories van Abraham, Isak, Jakob en Josef. En herhaal hierdie selfde ritme waarin God se wysheid op die mees onverwagte maniere en deur die mees onverwagte gebeure en mense by ons uitkom en by ons nuwe insig bring en deur die chaos breek. Dink aan die chaos wat Josef se broer se jaloesie veroorsaak het, aan die gang gesit het, in die chaos van die droogte, en hoe God daardie chaos om kom draai het in geleenthede, wat hulle kon raak sien, en wat Josef kon realiseer. En Josef het self verander. Chaos gaan altyd met ons wees. Maar altyd is die Here voortdurend besig om na ons deur te breek met insig en nuwe perspektiewe, om ons te lei tot herskepping. Op watter maniere is die Here besig om in die midde van die kompleksiteit van jou eie lewe of wêreld met insig deur te breek? Onthou, wysheid is nie vandag ver van enigeen van ons nie. Dis reg voor ons oë om te ontdek soos wat die Here saam met ons stap. Gaan vandag dus met 'n oop gemoed jou dag in en stel jou gedagtes en emosies en perspektiewe oop vir die eenvoud van die goeie en die onverwagte manier waarop die Here dit in jou lewe wil laat deurbreek. Kom ons bid saam. Here, skepper van hemel en aarde, U wat deur die wysheid die fondamente van die aarde gelê het, deur insig die hemel gevestig het, en deur die kennis vloei die waters en bring die wolke reën. Ons buig voor U en vra, gee ons die gawe om wysheid te soek, die goeie daarin raak te sien en dit in ons daaglikse lewens te beoefen. Wanneer ons onseker is, wys ons die pad. Wanneer ons twyfel, herinner ons aan die goedheid. Laat U wysheid ons anker wees, sodat ons vrede en geregtigheid, regverdigheid en geregtigheid kan vind. Mag ons met oop harte luister, met nederigheid leer en met die liefde die vrug van U wysheid uitleef tot seën van ons, maar ook van ander. Amen.